In my vorige video het ons vinnig gesels oor die hemel of die eindbestemming en op 'n plek gekom waar ons dalk hierdie eindbestemming aan die einde van tye moet begin herbedink. En ons het vinnig gesels oor die nuwe Jerusalem en tot by hierdie geweldige belangrike insig gekom dat die simboliek wat gebruik word vir die nuwe Jerusalem eintlik maar die hemel is. Dat ons het dalk nog altyd verkeerd verstaan. En ons het gesê dat hierdie hemel of hierdie ewigheid wat ons eendag moet beerwe dalk geen fisiese stad is nie, maar dat dit 'n geestelike woning is. En dit is eintlik voor die hand liggend as ons Openbaring 21:4 lees. Daar is geen dood in hierdie stad nie. So as daar geen dood is nie, dan na aanleiding van 2 Korintiërs 4:18 moet dit 'n ewige stad wees. Want alles wat fisies en tasbaar, sigbaar is, dit is tydelik. Maar alles wat onsigbaar is, dit is ewig. Dit is hoekom die ewige God ook uit die aard van die saak onsterflik en onsienlik is. Nou, een van die kernskrifte vir my om die hemel te verstaan, lê opgeskryf in Openbaring 21:2, waar die apostel Johannes saam die engel van die Here op hierdie berg staan. En ons het in die vorige video vanaf oor dit gesels. En hulle bekyk die verskyning van die nuwe Jerusalem, hierdie stad wat uit die hemel van God af neerdal. En hy maak dan hierdie opmerking en hy sê hierdie stad lyk vir hom soos 'n bruid wat vir haar man versier is. Jy sien, die hemel moet ons begin herbedink. Dalk is die hemel nie 'n plek waarheen ons gaan nie, maar 'n posisie van gehoorsaamheid vandag. Eintlik maar net om hom te kan ken, soos wat Johannes 17:3 sê, die ewige lewe is hier die plek waar ons hom kan ken. Daai ken, mooi genoeg, is die Griekse woord gnosko, wat 'n geestelike intimiteit is met die Vader. Dit is nie 'n plek wat ons eendag ontvang nie, dis 'n bekleding van geestelike intimiteit. In hierdie oomblik, elke dag van jou lewe. Nou, 'n skrifgedeelte wat spesifiek oor die hemel gaan en wat ons baie keer totaal en al uit konteks uitlees, net omdat ons nie die hele skrif lees nie. Ons haal baie keer uit skrif uit een skrif aan en maak 'n totale teologie agter daai een ding en ons lees dit nie in die konteks van wat dit geskryf is nie. Is Johannes 14. En ek wil vinnig dit vir julle lees en baie van julle sal hierdie skrif ken. Johannes 14 begin en hy sê in die huis van my Vader is daar baie wonings. As dit nie so was nie, sou ek dit vir julle gesê het. Ek gaan om vir julle 'n plek te berei. En nou het ons 'n teologie gevorm dat Jesus, soos wat hy opgevaar het, is hy besig om vir ons 'n plek te berei ver van die aarde af en ver van ons af. Hy is besig om 'n gebou met baie kamers vir ons al te versier of gereed te maak vir wanneer die wederkoms plaasvind, dat hy ons dan so toe vat. Hierdie is glad nie skriftuurlik nie. So hy sê hierdie skrif, daar is hierdie plek wat hy vir ons gaan voorberei. Maar kom ons lees net 'n bietjie verder. En as ek gegaan het en vir julle plek berei het, kom ek weer en sal julle na my toe neem, sodat julle ook kan wees waar ek is. En dan sê Jesus die volgende ding: as iemand my liefhet, sal hy my woord bewaar en my Vader sal hom liefhê en ons sal na hom toe kom en by hom woning maak. So Jesus sê in vers 2, hy gaan weg om vir ons 'n plek te berei, 'n woning met baie kamers. Waar is hierdie woning? Dan lees ons bietjie verder in vers 23. Hierdie woning is wanneer ek hom liefhet en hom genosko of hom ken, dan het hy my lief en dan kom maak hy woning in my. So waar is die huis met baie kamers? In my en in jou. In ons. Ons is sy huis. In 1 Korintiërs 3:9 sê dit vir ons in soveel woorde. Want ons is medewerkers van God, die akker van God. Die gebou van God is julle. Van waar is die koninkryk? Die koninkryk, soos wat Lukas 17 sê, is in ons.
So dan is die beloofde land, of die paradijs, of die hemel, of die Nieuwe Jerusalem, hierdie wonings, hierdie ewige wonings, een plek waar hy besluit het om onszelf te kon inkarneer in ons. Openbaring 5 sê vir ons baie duidelijk, ons sal as konings en priesters op die aarde regeer. Somtijds lees ons iets in die skrif en ontdek ons iets van die ontvouwing van dit wie God is, wat jy so ontzaglik aanraak en opgewonde maak oor sy agenda. Een van hierdie goeders is vir my die ontdekking van wat die woord hemel in die Ou Testament beteken. En die woord hemel kom van die woord in Hebreeus af, shameh of shamayim, wat onder andere asem beteken. En wanneer die Hebreërs die woord shameh verduidelik het, het hulle gesê dat die shameh is die ingeplante goddelike karakter van die mens. So God het gekom en hy het hierdie seun geskep genaamd Jesus. En Jesus het homself eintlik maar net vermeerder tot 'n bruid. En uit hierdie geïnkarneerde goddelikheid wat hy kom deponeer het in jou, ontvang ek en jy iets van die DNA van dit wie God is. Ons ontvang die saad van die seun, sodat ons gelykvormig kan word aan hom. Nee, ek kan sien ek word opgewonde hoe jy goed maak. Maar dit is eintlik nie voor die hand liggend. Daar is 'n vermeerdering van die seun wat plaasvind tot sy bruid of tot sy liggaam. Ons noem haar die bruid van Christus. Jy sien hierdie shameh of shamayim is die ingeplante karakter wat God oor jou gedroom het. Dit is jou roeping. Dit is jou persoonlikheid. Maar dit is dit wat jou uniek maak om te wees wie jy vandag is. En dit dra die kiem self van dit wie God is. En dit wat hy oor jou gedroom het. En dit dra die kiem self van dit wat die hemel eintlik waarlik is. Dat die hemel 'n ingeplante goddelike karakter is wat hy oor jou gedroom het. Yes man, is dit nie beautiful? En dan begin jy die sleutel ontvang. En wat dan begin ons op hierdie plek kom van hoe belangrik dit is eintlik om in verhouding te stap met ander lede van die liggaam. Want soos wat Psalm 24 sê, ons word ewige poorte of deure vir mekaar. Jy weet, en dan kom ons op hierdie plek waar ons vir die eerste keer besef dat die hemel nie 'n woning is wat ons eendag ontvang nie, maar dat die hemel eintlik in ons almal is. En dat almal poorte is tot hemele. Die woord vir hemel in die Ou Testament, hierdie shameh, is altyd in 'n meervoud vorm. Daar is nie een hemel nie, geliefdes. Daar is baie hemele wat opgesluit is soos 'n verborgenheid wat in mense weggelê word. So daar is 'n ewigheid wat God het, wat God is, wat hy kom deponeer het in my en jou, om hom te kan ken vandag. En soos wat jy in verhouding stap, het jy eintlik 'n ontmoeting, wanneer jy daai persoon se karakter waarlik beken, dan beken jy eintlik die Vader daardeur ook. En dit is so 'n opwindende gedagte, dat dit is hoe die liggaam versoen moet word tot wat het was voor die grondlegging van die aarde. Ons word mekaar se bekleding, soos 2 Korintiërs 5 vir ons sê. Dan bring dit vir ons hierdie skrif in Prediker 3:11 totaal en al in konteks. En dan begin ons die gewig verstaan van wat hierdie skrif eintlik vir ons sê. En hy lees as volg, en ek lees dit vir julle in die Amplified Version, hy lees dit, is baie mooier geskryf. He has made everything beautiful in its time. He also has planted eternity in men's hearts and minds. A divinely implanted sense of purpose, working through the ages, which nothing under the sun but God alone can satisfy. Yes, man. So what I think he says,
en begin herbedink oor God se agenda vir ons aangaande 'n beloning aan die einde van tye genaamd die hemel. Wat hy eintlik hier sê is God het die ewigheid op die hemele in ons hart kom wegbere soos 'n skat. As dit jou nie opgewonde maak, dan weet ek nie wat sal nie. En hierdie skat is nie net in my of net in jou, hierdie skat lê in almal wat lede is van die liggaam. En hoe jy dit ontvang en hoe jy dit kry en hoe jy deel het aan hierdie ewigheid, is om mekaar te kan beken en in 'n intieme verhouding te kan stap met lede van die liggaam. Die ewige lewe is geen plek waarheen ons op pad is eendag. Die ewige lewe en die hemel, spesifiek wat ek vir julle vandag sê, is hierdie plek waar ek en jy in gehoorsaamheid kan stap en dit vandag ontvang. Dit moet iets blywends in jou wees. Ons word deure tot die hemel vir mekaar daagliks. As hierdie video jou vandag opgewonde gemaak het, soos wat dit vir my opgewonde gemaak het en iets beteken het, vertel ons 'n bietjie wat jou gevoel is. Ons is almal op soek na die Vader. Ons is almal op soek om hom te beken, om hierdie ontvouende God beter te verstaan. En om dit wat ons nog altyd geglo het, te herbedink om seker te maak dat dit waarlik van hom af is. My gebed is dat God 'n ontmoeting sal hê met ons almal daarlangs. In die vuur waar jy mag staan en waar die omstandighede te swaar word op jou skouers, bid ek dat God vandag 'n ontmoeting met jou daar sal hê.